Welkom terug, maats. Vandag gaan ons 'n liedjie leer. Die liedjie gaan oor al die woorde wat ons gebruik as ons vrae vra. Die liedjie se naam is Wie is by die deur? Maar wag, luister eers mooi, want jy moet nou eers mooi leer voor ons gaan sing. Wanneer ons 'n vraag vra, begin ons altyd met wie, hoekom, wat, hoe, waar of wanneer. Ai maats, ek dink iemand is by die deur. Hoor hoe klop hulle. Kom ons gaan kyk. Wie is daar? Hoekom is jy hier? Wat is dit? Hoe laat is dit? Waar is jy? Wanneer gaan jy ry? Ai maats, ek sien niemand by die deur nie. Hulle het dalk al gery. Ai maats, ek hoop julle het die liedjie sommer baie geniet. Maar kom ons leer verder. Onthou, elke keer as jy 'n vraag vra, moet jy nie vergeet om die vraagteken te gebruik nie. En so lyk 'n vraagteken. Ons gebruik 'n vraagteken net as ons 'n vraag wil vra. Ai maats, hoor, daar klop iemand alweer aan die deur. Sal ons gaan kyk wie daar is? Wie is daar? Hoekom is jy hier? Wat wil jy hê? Hoe laat is dit? Waar is jy? Wanneer gaan jy ry? Ai maats, dit is my familie. Hulle het kom kuier. Hallo familie, baie welkom hier. Ai maats, ek gaan nou eers saam met my familie kuier, maar ons sal weer sing volgende keer. Julle het mooi gesing, hoor? Thank you everybody for listening to the song and singing along. Please don't forget to share and subscribe to my channel. Until next time. Wag, ek gaan nou gou eers koffie maak vir my familie. Tot later, totsiens.